Is het? Denk pas zo uit, denk maar, dat is voorbij als. Is het? Ja? Is het, maar wat ik wonder oor, pa, ek stem saam met pa, ek dink my kop sê nee, die Springbokke gaan wen. Maar ek was in Wallis gewees, laas November, toe die Springbokke teen hulle verloor. En ek was ooreed gewees, ons gaan hulle wen. Dit is eintlik 'n baie goeie punt daai, want ja, November, ons is al klaar sat, dis die einde van die semifinale van die Currie Cup en so voort en ja. Ja. Hoor die en met hulle injuries manage en so voort, die Wallis het hulle baie injuries, nee. Weet maar wat ek sal rarig like, nee? Ek sal like om die rugby New Zealand. Ek sal like om die rugby saam met pa te kyk. Ek wens ons kon dit gedoen het, man. Ek dink ons moet sommer saam kyk, pa. Ja, jy speel. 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 Ja, jy speel.